Hierdie is die Transkei in die Ooskaap van Suid-Afrika. Ja, hier is nog een fotovideo van Transkei wat ek geneem het. Soos julle kan sien, lyk dinge maar rof hier so in Transkei. En ek was saam, sy vriend, Anton Leroux. Ek moes maar meestal die foto's uit die kar het geneem het, want jy weet ook nou nie hoe veilig dit is in die area nie. Dis gevaarlik hier en daar. So ek neem dit het met my zoom lens afgeneem, so... Vinniger of beter? Mooierige area, ek bedoel, wat die hoofstad van Transkei is mos... Bishu. So ver ek weet. Nee, dit was Siskei. Ek dink is Bishu. Hierdie was... Is dit nie, maar dat of, het is al, het was Mtata, al. Ja, hierdie was Mtata. En die ANC posters is oorals op al die lamppale geplak. Haak ja. Wat trok aangerei met Jacob Zuma, sê sy op. En Jacob Zuma was ons president gewees vanaf 2008 tot... 2016? Was net voor Cyril aangekom het, so dit was 2018? Hy was nogal lang daar. Hy was 9 jaar daar. Ja, 2009 tot 2018. Ja, toe skoppel hom uit. Maar nou is hy weer terug, hy gaan nou weer rand vir president. Oh, ek kan nie wacht daarvoor nie. Oeh, ons was... Terug by die bedrijf. Ons is allemaal opgewonde. Daar was baie activiteit daar in die hoofdstraat. Is die Nelson Mandela Museum? Ja, dit was baie nice daar. Dit was baie professioneel gedoen in die binnenkant. En hier is nog een museum in Mtata. En daar was baie interessante mense op die strate. Oh, wat staan daar? Op die bal? Chicken Licken. Kyk hierdie manne met hulle mooie baiekies en hoedens. Hulle kom seker van dieselfde plek af. Dit is 'n band. Ja, natuurlijk een superspar. Geen dorpie kan sonder... Ja, die plek word mooi in stand gehou. Soos gesien kan word, die mooie plante op die straat, dit groei welig daar. Ons allemaal weet vir wie jylle moet stem. So, die partij wat saak maak. Die partij wat saak maak. Kijk daar ou gebouw, ja. Die ou hotel daar wat uit 1920 uitkom. En daar is die glimlachende gezicht van jy weet wie. Ja. Ah. Hier is by Shell. Hier is allemaal by YouSaved. Allemaal is daar vir hulle Sasa. Kijk hier die mooie ou karre. Hier is die ou Kumbu Hotel. O, twee ou Ford Leisers en een Ford. Wat is die kans? En natuurlijk, die architectuur daar is ongelooflik. Al die hoophuisies. Oh, wow. Ja, dit is die hoofdstraat, nee. Ja, dis die gevoel wat die mens krij daar in die plekje is rarig wel iets anders. Ja, dit laat jou baie soos Afrika voel. Jy voel baie... Jy is reg. Toe ons daar was, toe was het soos, wow, hierdie is rarig waar, 100% Afrika. Trak toe jou feesters en trak petrol. Trak petrol, vir die rij in een vark vast wat op die straat rondloop. Oh, ja, daar was hoenders op die straat. Daar was die Mary Teresa, o, hospitaal. Ja, onthou jou baie dier het oor die pad geloop daar. Dit was bokke. Een beeste val, wat net is in skape. Ja, jy kon nie loop, jy kon nie rij nie, tref jy iets aan. Genaar. Oh, check it out, daar is Dr. Moody. Ja, baie toe dokters in die area. Ja, so maar nie sê wat hulle als aanvang nie. Kokstad Private Hospitaal. Ok, julle, baie dankie. Dit is ons video vir die dag.